François, jy is seker gelukkig met hoe Koenie Oosthuizen op die oomblik speel. Hy speel weer vaskop en het lyk of hy heel goed doen daar. Ja, dit is. Ek meen, Koenie, jy weet, ons het aan begin van die jaar gesê, weet, as ons hom in die bokspan kan help om in die bokspan in te skram, vir die wêreldbeker, weet, dan gaan ons doen. En ek dink regtig die pak skram goed, maar jy weet, baie krediet aan Koenie en hoe hy werk. Hy werk verskrikkelijk hard. Jy weet, agter die skerms, ek moet regtig sê, jy weet, en hy het regtig hierdie jaar vir my ander maturity gewys. Sonder hy is regtig goud werd vir ons as 'n franchise in 'n span.